Baie welkom by In die Tonnel. Dit is 'n tyd om internasionale sport en ook wat in Namibië plaas van die naweek te gesels. En ons is gereed om uit te draf hier uit die tonnel uit, soos altyd weer 'n baie besige sportnaweek. Klomp hoë profiel sport, daar gaan seker my elke naweek klomp hoë profiel sport wees wat vir iemand van belang is, maar die ene wat almal oor praat is 'n sokkerwedstryd. Dis die FA Cup. Ek dink dit is die lekkerste om te sê is maar die enigste manier is maar in Engels die FA Cup. Ek dink die sokker assosiasie beker klink nie so lekker nie, maar dit is die twee Manchester spanne. Dit is 'n Saterdagmiddag 4uur wat hulle speel, Manchester United en Manchester City. Ons hoor wat sê een afrigter en ook 'n speler uit daai kampe uit. En dan is dit die Franse ope tennis, is altyd 'n groote. Ons hoor wat sê Novak Djokovic en Iga Swiatek, hulle gee hulle mening vinnig ook. En dan is dit die Spaanse Grand Prix. Die manne ry weer nadat hulle in Monaco was en ons gaan in die motor saam met Ferrari. Ferrari wys ons hoe rond te lyk om daai baan. Dit is Carlos Sainz wat ons om die baan gaan vat. Hy is ook van Spanje. Ook die Memorial Golf, PGA wat gespeel word, Rory McIlroy gee so vinnig sy mening. So daar's 'n klomp dinge wat gebeur, klomp goed om oor te praat, klomp sport om oor te praat. En ons gaan ook na Le Rugby Jol, ons gaan 'n draai maak daar in Frankryk ook. En ons hoor by Steven Nel, die senior rugby skrywer van Media24, wat hy dink kan daar in Frankryk gebeur. So 'n propvol program, kom ons kop af met daai tennis. Dit is die Franse ope, hy het al in 1891 begin, 'n klomp jare terug, 132 toernooie al aangebied. Verdedigende kampioen, Rafael Nadal, hy is beseer, hy is nie daar nie. Novak Djokovic is wel daar, moeilik wees om hom daar te klop. Hy het al 2 keer daar gewen, en kom ons hoor by hom. Daar is aan hom gevra of die siene wees ook nog steeds so 'n bietjie knaggie, soos Novak Djokovic. If I'm not nervous on the court, there's 2 reasons. Or I'm very loose and comfortable and confident, or I don't care much about playing or winning. So nervousness is part of my job. It's part of what I do, and sometimes I express it, sometimes I internalize it, and at times I chat with myself, at times I chat with my team. Important thing is that whatever happens, that you manage to kind of regroup and go ahead in the right direction. En die mening daarvan Novak Djokovic, selfs die ervare tennisspelers het ook nog senuwees. En nou kom ons hoor wat sê Iga Swiatek, sy is die verdedigende kampioen, sy het in 2022 gewen. En daar's 'n interessante vraag gevra of sy dink dit is goed dat die afrigters rondom die baan terwyl hulle speel vir hulle kan hulp gee. So hierso is Iga Swiatek. Well, I think here on Philippe Chartier, for sure, it's going to be a little bit harder to use on-court coaching because the box is pretty far away. My coach gave me one tip, but mostly I was more focused on myself, and I knew what I can improve. So there was no need to do that, but it's already on WTA, so it makes sense that they're kind of making it consistent on every tournament. But from the beginning, I said that I liked the previous system better, where the coach could go twice during a match or once during a set to your bench, and you could talk. But I kind of adjust to what rules we have right now, and that's all. I have no opinion, really. Nou ja, groot tennis wat daar gespeel word in Parys, in Frankryk, Roland Garros. Hierdie naweek is nog week 1, volgende naweek is die eindstryde, so lekker om daai tennis te volg. Kom ons gaan dan ook terug na Frankryk toe. Dit is later vanjaar die groot rugby wêreldbeker vir mans. Dit is in Frankryk, die 2023 wêreldbeker by Le Rugby Jol. En ons kyk hierdie week in Le Rugby Jol, praat ek met een van die mees ervare rugby skrywers in Suid-Afrika. Dit is Steven Nel. Hy is die senior rugby skrywer by Media24 in Kaapstad. Ek het vir Steven gevra, sommer net wat hy dink dit vir 'n land beteken, soos Frankryk, as die wêreldbeker daar plaasvind. En natuurlik Frankryk is die gasheer. Frankryk het al 3 keer in eindstryde gespeel in die wêreldbeker, al 3 kere verloor. So hulle wil dit regmaak natuurlik. So hierso is Steven Nel. Uiteraard beteken dit baie vir die land uit 'n ekonomiese perspektief. Ek bedoel, ons praat nou van rugby is nou al, ek dink die 3de grootste sportgebeurtenis wat daar is na die Olimpiese spele en sokker wêreldbeker. Maar wat ek baie geniet van die wêreldbeker toernooie is dat die identiteit van die nasie kom dikwels sterk na vore. Het veral in Nieu-Seeland gesien waar mense die wêreldbeker eintlik die land beter leer ken.
en die mense se geaardheid wat ook baie mooi deurkom. So dit is altyd van een van die lekker dinge van 'n wêreldbeker, dat daar is daai kameraadskap wat ook tussen mense gevorm word in die land wat sy ware kleure wys. En dan tipies van 'n wêreldbeker toernooi is dat jy hoër gekeerde lande wat teen laer gekeerde lande speel, as ek dit so kan noem, wat nie altyd gereeld gebeur nie. En in Namibië se geval het hulle moeilike wedstryde soos byvoorbeeld teen Nieu-Seeland en Frankryk. Sommer net hoe dit ook die toernooi eintlik uniek maak. Nee, dit is so. En ek dink 'n mens kan nie 'n land afskryf nie. Ek dink ons het dit nou gesien toe Suid-Afrika teen Japan gespeel het. So enige span, ongeag hoe goed hy is, wat met arrogansie opdraf teen 'n kleiner span, dink ek, jy weet, ek dink nie die All Blacks sal teen Namibië verloor nie, om dood eerlik te wees, maar arrogansie kan hulle ook laat sleg lyk. So ek dink daai aspek van die wêreldbeker is al 'n bietjie. Ek dink Japan wen oor Suid-Afrika was baie goed vir die wêreldbeker, en ek dink sedert daai oomblik is almal bang om 'n B-span te speel, ongeag teen wie jy speel. Ja. So laaste vraag, die Namibië se laaste wedstryd teen Uruguay. Dit is nou nadat hulle Frankryk en Nieu-Seeland gespeel het. Spelersbestuur ensovoorts is seker ook moeilik om konstant jou beste spelers op die veld te hê. Dink jy dis 'n bietjie van 'n uitdaging om teen daai laaste wedstryd nog al jou beste manne op hulle voete te hê? Ag, om met jou dood eerlik te wees, ek dink die emosie van 'n wêreldbeker sal die manne op hulle voete hou. Ek dink dit is belangrik om, as hulle in wedstryde ingaan teen die All Blacks en Frankryk, ek dink enige sportpersoon draf op met die doelwit om te wen. Jy weet, ek dink dit is hoe vreemd dit ook al klink dat Namibië sal dink hulle kan die All Blacks wen. Geen een van daai spelers sal nie met groot vasberadenheid op die veld draf nie. So ek dink hierdie ouens hoef hulle self te spaar nie. Ek dink jy gaan vind dat die emosie is daarso om stryk deur te speel. Dit dan Steven Nel, senior rugby skrywer by Media24, en dankie dat hy ook deel was van Le Rugby Journal. Ons sien uit na die wêreldbeker later vanjaar, dan Frankryk, en ek seker Namibië se rugby span gaan op hulle voete wees en sterk wees vir 'n laaste wedstryd teen Uruguay. Van rugby gepraat, kom ons sluit gou af met die Curriebeeker ook. Daar's twee groot wedstryde môre. Dit is die Pumas wat speel teen die Cheetahs, en daai wedstryd is 5:00 môre middag, en dan is dit ook 'n groot, dit is die Lions wat speel teen die Sharks. Dit is 'n wedstryd in Durban. Daai wedstryd is 5:07 môre aand. Ons wat advertensiebreek, as ons terugkom, dan gesels ons Formule 1 en ook groot sokker. It takes heart and all the soul. A head stuck in the game. It takes every bone in your body, all the blood in your veins. And then more blood, and more sweat, more tears, all your hopes and your dreams. It takes conquering fears. It's late nights and weekends, 6 to 6s, 9 to 5s. It takes sacrifice and suffering every moment of our lives. It takes kick after kick, being kicked when you're down. It takes fighting for hours, for inches of ground. It takes every last line out, every last second spent. It takes absolute devotion. It takes 100%. Welkom terug by In die Tonnel. Daar's 'n klomp lekker groot sport wat gebeur op die sportvelde internasionaal. Formule 1 Grand Prix in Spanje. Ons kom nou by hom uit, maar die groot sokkerwedstryd, almal sien uit na hom. Dis die FA Cup Final. En daar's eintlik 'n Afrikaanse woord, jy mens kan seker sê die sokker assosiasie beker eindstryd, maar dit klink nie reg nie. Kom ons hou by die FA Cup Final. En dit is Saterdagmiddag, is môremiddag 4:00, en dit is by Wembley, Manchester United teen Manchester City. Kompetisie baie tradisieryke, 1871 is die eerste keer aangebied, en hierdie jaar was daar 732 klubs wat gespeel het in hierdie kompetisie. Verdedigende kampioen is Liverpool, hulle het al reeds uitgeval, en dit is die groot finaal dan môre, Manchester United teen Manchester City.
Kom ons hoor wat sê die afrigter van Manchester United, Erik ten Hag, en daar's nou hom gevra wat die beker vir hom beteken. When I was here 1 year ago, I said we want to win trophies. Now we have won one, so we want to go for the highest, but that's going to be a long way. It's going to be a project, and that's not over 1 year, and we're talking over 1, 2, 3 years. But when you have an opportunity to win a trophy, for every player, that's massive. And I have to count, but there are not so many players in our team, in our squad, who win the FA Cup. And the FA Cup, that is huge for everyone in the world. You can have won Champions League, you can have won so many titles. But when you have the opportunity to win the FA Cup, because the FA Cup, I think, have all over the world, global wide, a huge reputation. So I know from the Netherlands how big it is, the FA Cup. So when we have the opportunity to win that, and we know also we are realistic, it's not going to be easy, but I can assure you one thing, we will give everything what's in our power to get the cup. Ja, dit dan afrigter Erik ten Hag van Manchester United. De Manchester City span wat moeilik is om te klop, en dit is Bernardo Silva, een van die spelers wat verduidelik waarom het so moeilik is om Manchester City te klop. He doesn't stop. He knows that the game is evolving, so he doesn't let the other teams adapt to us. He creates, every year he tries to create something different and new, so that the other teams, they don't get used to the way we play, and try to make it more difficult for them to defend us, to attack against us, because we change our setup, we change our build-up, we change the way we attack and defend, and yeah, that changed my way of viewing the game, because I always thought that if a team was doing well, if you keep doing those things well, you'll keep winning, and it just proves me wrong every season, because we do well and he changes, so that we keep doing even better. So yeah, that was a big impact in what I know about the game. En dan Bernardo Silva, ja, het gaan moeilik wees vir Manchester United om vir Manchester City te wen, maar enigiets is moontlik, is 'n eindstryd en 'n neutrale veld. Kom ons gaan na die Formule 1, dit is die Spaanse Grand Prix wat gaan plaasvind. Afgelope naweek in Monaco was dit weer eens Max Verstappen wat gewen het. Hy het nou 'n groot punte voorsprong, 144 punte in sy Red Bull Honda. Sy spanmaat Sergio Perez 105 punte. Dan is dit Fernando Alonso, hy is tuis. Hy is van Spanje, hy het nou 93 punte. In die 4de plek is dit Lewis Hamilton en sy Mercedes 69. Eerste Ferrari is in die 6de plek, Carlos Sainz, en hy is ook van Spanje, en met die vergunning van Ferrari het Carlos Sainz ons in een van die voertuie ingevat, in een van die simuleerders, en hy verduidelik vir ons wat dit beteken om 'n ronde te ry daar in Barcelona. So here we are, my home Grand Prix, Spanish Grand Prix in Barcelona, a circuit that I love, a circuit that unfortunately I don't have a lot of a home advantage, because every driver knows this circuit by heart. Everyone has raced here a lot, or every time you arrive to the track, you have everyone cheering for you. It gives you a great feeling. It gives you like a different vibe, a much better well-being with yourself, no? Because you just feel like everyone is out there to cheer for you. And I like the circuit. It's unfortunate in a way that we get to race here so much, because I do think the track has quite a lot of character. But in the end, we've done so many laps in testing and everything that we all know it very well, so there's nothing new. It is true that this year we haven't done any winter testing, so it means that it will feel a bit more new. We haven't been with this year's car here, well, normally we do. And the last sector, I forgot to say, this year we will not have the chicane. So here normally we go right, but now we will go straight. So this corner will be easy flat out, and then last corner will be amazing because it will be nearly flat, close to flat, and the track will become around 5 to 6 seconds quicker, and it will be just a much faster track that I think will be more exciting for racing and for the driver.
Ja, dan Carlos Sainz, die vergunning van Ferrari, lekker om daar in daai sitplek ook te wees en te sien hoe lyk die draaie vir 'n Sondagse Grand Prix. Reeds in 1913 is die eerste Grand Prix daar gehou, so is lang tyd terug. Die baan is 4,6 km lank, daar is 14 draaie in die baan en hulle ry kloksgewys, so lekker vooruitsig die Spaanse Grand Prix by Barcelona Sondagmiddag. Kom sluit af hierdie deel van die program met 'n bietjie golf. Dit is die Memorial toernooi wat 'n deel van die PGA is, gespeel word in Amerika en dit is by Muirfield Village en die baan of die toernooi word eintlik gespeel vir Jack Nicklaus. Hulle noem dit Jack Nicklaus se toernooi. Kom ons hoor wêreldsnommer 3 speler Rory McIlroy wat hy dink wat dit gaan behels om suksesvol te wees op daai baan. I was just having this conversation in the Pro-Am. It's very rare that you see over the course of 4 days someone shoot low 60s twice, for example. And it's very hard to follow up a great day of golf with another great day of golf. And I think that just plays into the psychology of this game and expectations. And it's happened to me on this golf course before. In 2014, I opened up with a 63 and then followed it up with a 78 or something like that. So it's, you go out in the first round with, nothing to go on, I guess. Nothing in your recent memory to go on, and all of a sudden you shoot a 63, and then you get out on Friday and you're almost expecting to do the same thing, and it doesn't quite go that way. It starts to become a little bit of a struggle. So, keeping your composure and keeping your perspective on the fact that it is a 72-hole golf tournament, and that whether you start with a average first round score or a great first round score, there's a lot of golf left and a lot of stuff can happen. And that's something that I've always had to try to manage in my game, because sometimes you're in the middle of the second round and you're 8 or 10 shots off the lead and you think you've no chance of winning. But when I go back into my memory bank, there's been times where I've won from those positions. You always have to remind yourself of those moments as well. Dit dan Rory McIlroy, ja, hy as 'n beroepsspeler gaan 4 keer sy eenhoud slaan. Ek dink ons as amateurs gaan heeltyd ons eenhoud wil slaan op daai baan, maar dis waarom hulle beroepsspelers is. Maar dis lekker vooruitsig. Die toernooi maak Sondag klaar met die 4de ronde. Kom ons vat 'n advertensiebreek. As ons terugkom, dan kyk ons wat in Namibië gebeur. Baie welkom terug by in die Tonnel, en dit is net internasionaal waar daar baie sport is, nie ook in Namibië 'n besige sportnaweek, en ons begin sommer by bergfietsry môreoggend vroegoggend 9:00 môreoggend is dit 'n Hollard se gravel and dirt. Hulle is by Okaju Safari Lodge en dit is in 41 km of 78 km. Sterkte vir almal môreoggend 9:00. Ook na die rugbyveld, dit is Andrew Poelman wat bietjie met ons gesels. Dis weer 'n Mzansi uitdagreeks en NTV natuurlik saai dit weer uit. Dit is môremiddag 4:00. Dit is die Welwitschas wat speel teen die oostelike provinsie. Lekker rugby op die Huggy Geinkop stadion. Kom ons hoor wat sê Andrew Poelman. Saterdag se laaste wedstryd vir die Windhoek Draft Welwitschas in die Mzansi uitdagreeks is die afsluiting van 'n belangrike fase van die rugby seisoen vir die plaaslik gebaseerde spelers. Die Welwitschas kom te staan teen die oostelike provinsie, wat 3 posisies hoër op die puntelys is. In die aankondiging van die Namibiese span vir die naweek is die regtervleuel Warren Ludwig vir die eerste keer ingesluit om speelkans te kry in die plek van Nico Martens wat weens siekte onttrek het, terwyl die hakker Wikus Jacobs geroteer word na die beginspan met Pieter Jansen op die reservebank. Die blondekop Lebou de Pre, wat ook met elke geleentheid inklimspel gelewer het as baldraer of as verdediger, kry bevordering as slotmaat vir Johan Littig in die plek van Maipisa Cheriko, wat in elke wedstryd sover gespeel het en wat met 'n ligte skouerbesering ruskans kry.
Onder die plaasvervangers is ook 2 spelers wat vir die eerste keer vanjaar in die wedstrydgroep blootgestel word. Een is die flank van FNB Wanderers, Darius von Solms, wat ook nie terugdeins om fisieke spel te lewer nie en dalk meer gereeld in die prentjie kon wees as dit nie vir werkverpligtinge was nie, as ook FNB Junie se vlugvoetige Algerou Zaal, wat reeds vleuel of heelagter of loskakel vir sy klub gespeel het. Die wedstryd teen die oostelike provinsie begin om 4:00 in die GOtv stadion en sal regstreeks op NTV of aanlyn by oneup2.com gebeeldsend word. 3 klub rugbywedstryde in die NRI Premierliga behoort ook vir toeskouers heelwat opwinding te lewer. Die eerste wedstryd is Vrydag aand by Wanderers, waar die heersende titelhouer FNB Wanderers die besoek van FNB Western Suburbs moet hanteer. Die Kommasdallers het laas naweek uiteindelik gemaklik gewen teen FNB Rio Falcon, maar daar was ook tye in die tweede helfte waarin hulle net met 1 punt voorgeloop het. Saterdag is daar ook 2 lekker wedstryde buite die hoofstad. Een is Rio Falcon se tuiswedstryd op die hoërskool Dr. Lemmer se veld teen Trustco United, wat tans die voorloper op die puntelys is en sover onoorwonne is. Op Walvis Bay sal die tuisondersteuners ook soos altyd weer agter hulle span FNB Kudu staan, wat Saterdag 'n tuiswedstryd teen die altyd gevaarlike FNB Rehoboth Rugby Club het. Die Rooi Bulle is altyd 'n ander opponent met Henrique Olivier as loskakel, terwyl Chad Plato ook onlangs vir Kudu sy terugkeer tot die speelveld in die 10-try gemaak het. Ja, dankie Andrew en sterkte daar vir die Welwitsjas teen die oostelike provinsie 4:00 môremiddag by die GOtv stadion. Ook is daar sokkeraksie, dis die Vroueliga, die FNB Superliga wat voortgaan, Saterdag en Sondag wedstryde van Gobabis tot in Windhoek. En kom ons hoor ook wat sê Andrew Poelman van ander sport wat plaasvind. En dit is 'n lekker groot cricket ook Sondag. Dit is die 50 bilbeerd reeks, dis die Castle Light reeks en dit is die Richelieu Eagles wat speel teen 'n span van Indië. So lekker cricket aksie. Dit is Sondag. Andrew Poelman gaan vir ons vertel. Ek dink hy gaan 'n bietjie praat oor bergfiets in Johannesburg of bergfietsry in Johannesburg. En dan is daar ook die Tara tydren wat plaasvind. So 'n klomp sportaksie hier soos Andrew Poelman. Die Namibiese cricketspan, die Eagles, se tuisreeks teen Karnataka, 'n streekspan van Indië, het Vrydag begin. Karnataka is 'n Indiese staat waarvan Bangalore die hoofstad is en hulle toerspan bevat ook enkele spelers wat reeds in die Indiese Premierliga gespeel het. Die reeks van 5 eendagwedstryde waarvan die tweede een Sondag plaasvind, met die ander op Woensdag, Vrydag en Sondag, word alles vanaf 9:00 soggens by die United veld in Olympia gespeel. In die Namibiese wedstrydgroep is Handrey Klaasenga, naadbouler en toporde kolwer van United, een van 3 nuwelinge in die span. Tangi Nauyoma, 'n naadbouler van die kusspan Welwitsjas, het tevore reeds kortstondige blootstelling in die nasionale opset gekry, terwyl Gerard Jansen van Rensburg, 'n lid van die huidige Namibiese onder 19 span is. Die terugkeer van Jan Vrylink en Steven Baard as 2 ervare wêreldbeker spanlede is ook goeie nuus vir die nasionale afrigter Pierre de Bruin. Saterdag is ook die tweede en die laaste dag van die Tara tydren, wat vanjaar deur MNZ Motors geborg word. Die Tony Rust renbaan sal soos altyd die eindpunt van die tydren wees, maar die roete strek ook in die suidelike rigting tot by Rehoboth, waar toeskouers op sekere punte die brullende motors kan aanskou. Spanne soos Pieter Greef en JP Robinson, Zachary Martin en Jannie Kutse, as ook die voormalige wenspanne Ellen Martin en Marietta Olivier, as ook Wilrou Dippenaar en Carolyn Swan, is van die gunstelinge om vanjaar met hierdie gesogte titel weg te stap. In bergfietsry is Alex Miller en 'n klompie Namibiese spanmaat Saterdag in aksie by die Afrika Kampioenskap wat by Taba Trials aan die suidekant van Johannesburg aangebied word. Die 22-jarige Miller het verlede jaar vir die eerste keer die kontinentale kampioen geword, toe die geleentheid by Farm Windhoek gehou was. In die elite mansresies is hy saam met sy landgenoot Hugo Haan ingeskryf. In die junior mansresies het Namibia natuurlik ook 2 baie hooggerekende onder 18s, naamlik Kevin Lou en Daniel Haan, terwyl Teens van der Westhuizen, Justice Beelker en Adrian Key ook in die resies sal wees teen die bestes van Afrika. Ja, dankie Andrew, die Tara tydren altyd 'n groot gunsteling, sterkte vir almal wat daar betrokke is. Daar is ook lekker golf in Oranjemoed, dit is die Nedbank for Good, die volgende reeks wat plaasvind daar. DZ Golf maak dit moontlik, Dan Zwiebel se inisiatief, so sterkte vir die golfspelers daar ook.
So vol naweek klomp internasionale sport, klomp lekker sport in Namibië ook. En nou sterkte veral vir 'n eindstryd van die sokker. Dit is die FA Cup final. Hy sê eintlik maar nog die lekkerste in Engels en veral die Manchester United en Manchester City ondersteuners en die beste ding is seker, die regte ding om te sê seker maar dat die beste span wen. Lekker sport naweek vir almal. Ons praat weer volgende Vrydag hier in die Tonnel. Tot dan, 'n lekker naweek en groete.